Welkom by die Boerpot Potgooi reeks, waar ons fokus op die besigheid van landbou. Moenie vergeet om na ons ander potgooi reeks genaamd Klipkouers te luister, waar ons fokus op Afrikaanse SMEs en hulle suksesverhale reg oor die wêreld. Rousseau sal hier beskou boerdery as bykans 'n wettige manier van dobbel. Maar glo hy 'n mens moet dit met geloof aanpak. Silje het 36 jaar gelede by die familieonderneming Laaste Drif buitekant Ceres aangesluit en voortgebou op die trotse tradisie van vrugte en groenteverbouing wat 100 jaar van tevore deur sy oupa grootjie Piet California van stapel gestuur was. Silje, nie alleen 'n toegewyde boer nie, maar ook 'n uitgeslaapte sakeman, was in 2013 deur die Landbouskrywersvereniging aangewys as boer van die jaar. Hoewel landbou reuse uitdagings in die gesig staar, meen Silje dat 'n mens eenvoudig uit die boks moet dink en dinge moet maak gebeur, soos om voortdurend waarde toe te voeg op produkte. Lekker leer, lekker luister. So, verskriklik dankie vir jou tyd. Ek is bly ons kon uiteindelik by mekaar uitkom. Ek weet jy het lekker gaan bietjie rondrits daar in die VK. Ek wil graag 'n bietjie hoor, maar eerstens welkom by Boerpot. Baie dankie, Jacques. Het gaat interessant wees om bietjie met jou te kan gesels. Prima, vertel ons vir jy nou, vir ons, jy weet, ek is altyd nuuskierig om te hoor waar alles begin het, jy weet, waar het jy groot geword, maar sê eers, wat gebeur in die VK? Nee, die VK is vir my baie interessant. Dis baie lekker om in eerste wêreld land rond te loop. Ek dink dis baie lekker om te kom in 'n land waar alles werk. Daar's nie oponthoud nie. En ek dink ook spesifiek die orde en die dissipline wat daar is. En ek dink ons almal kan leer in 'n plek soos die VK waar daar orde en dissipline is wat se effek dit in die totale samelewing het. Ek weet baie as dit my ken, weet nou ons was jare in Engeland gewees en ek moet bieg, ons het 'n paar keer dan raak jy nou moeg nou, want weet dan begin jy nou moan en dan gaan doen ons net so 'n vinnige vakansie in Italië of in Frankryk, dan kom ons terug en sê ons dank die Vader. Jy weet ons is terug in Engeland waar daar's meer wat werk as wat nie werk nie in vergelyking met die res van Europa, maar wat het vir jou uitgespring in die tyd daarso? Nee, soos ek sê, ek dink die wat vir my uitgespring het in die tyd daar is die dissipline, die orde en ek dink ook die tegnologie wat daar is. Ek dink daar's enorme tegnologie daar en ek dink dis 'n land met soveel geskooldheid wat eintlik 'n arbeidstekort of 'n krisis op die stadium het. Hy het nie werkloosheid nie, hy het 'n 2-3% werkloosheid. Op wonder ou baie keer is dit nie maar net die mense wat nie wil werk nie. En die aanvraag vir geskoolde of gegradueerde mense wat daarso 'n toekoms kan vestig, het sy tydelik, het sy 'n ervaring op te doen of permanent, en ek dink veral vir ons jonger geslag mense is dit 'n baie goeie blootstelling om so iets te ervaar. Wat het jy, want ek wil, jy het familie nou daarso, jou dogter is daar onder andere, maar jy het natuurlik ook, daar was besigheid betrokke, natuurlik landbou gefokus. Is ek wou sê breakfast, soos ek sê, ek was nou 4,5 jaar laas in die land, so bietjie, ek wil sê touch verloor met dit, maar het Brexit nou 'n groot impak op, juist nou, as ek dink nou aan landbouwerkers en so aan meer arbeidsintensieve industrie, is dit wat 'n groot moeilikheid vir ons veroorsaak? Ja, dit is moeilik vir my om te sê, maar as jy na die werkgewers daar luister, dan wil dit voorkom of dat daar sekere beperkings en maatreëls en reëls is, wat tog 'n beperking daarop het om dit vir hulle moeilik te maak. Jy weet, ons is in alliansiese vennootskappe met mense daar, en dis baie vreemd vir my om te hoor as hulle op 'n oggend sê, man, maar ons het nie algemene werkers om sekere werk in 'n fabriek of by 'n verpakkingsaanleg te kan doen nie. Ons sal moet stop met verwerking of met prosesering. Dis malligheid, nee. So ek wil sê as dat die pryse probleem is, nie, daar is niemand wat die knoppie kan druk nie. Ja, en wat ook opvallend is jy in die strate stap, ek wil amper sê voor elke winkel of kafee of besigheid is daar 'n plakkaat op vir dienste wat gesoek word, wat nodig is. Ja, baie interessant. So waar was jy presies? Gee ons 'n bietjie meer vleis oor wat se landbou of die areas in Engeland waar jy nou 'n bietjie besigheid
gesels en waar jy betrokke het en partners het. Ek spring nou so 'n bietjie in die middel en dan gaan ek jou terugvat nou, laat ons by die begin. Ja, ons was bietjie in die Cambridge area daar by my dogter gekuier en ons het so bietjie verlof gehad, wat ons na die suide toe, die Cotswolds en die Cornwall areas toe gegaan het, en daarvandaan was ons bietjie meer noord na York toe. So ons was bevoorreg dat Yara, wat een van ons grootste insetverskaffers is, vir ons hulle nuutste tegnologie oor hulle Yaravita produkte gegee het, en waar dit uitgaan oor spoorelemente en die aanvulling daarvan, die ontwikkeling daarvan, die effektiwiteit daarvan. En ja, ek is ook in die Ely area geweer waar ons met 'n groot boerderymaatskappy en 'n vennootskap is G's, wat vir ons baie help IP uit te ruil op 'n basis waarmee ons baie van ons groente 'n waarde toevoeging doen, veral op die beetkant, waar ons beet prosesseer, inmaak en ook vakuum verpak, wat 'n nuwe tegniek of 'n tendens binne in Suid-Afrika is. Dit is fascinerend. Ek sal graag wil terugkom, want ek kan lekker stil staan die feit dat jy sê hulle IP uitverruil. Dit is baie verfrissend en interessant. Maar kom ons voor ek nou net besigheid met jou praat. Kom ons gaan terug by die begin. Waar is jy gebore? Waar het jy groot geword? Gee ons net so 'n snapshot van die pad wat jy gestap het. Ja, ek is gebore in Ceres, groot geword Ceres al my jare. Ek bly op die ou familieplaas vir al die jare, Laaste Drif. So ja, dit is waar ek begin het en waar ek nog vandag is. Hoe gaan dit daar in Ceres? Ek was nou die dag, ek was verlede Mei daar, het ek vandag daar gaan draai. Ek probeer dink hoekom. Ek het 'n restaurant gesoek. Ek het eintlik net daar voor die pas het ons 'n plek gekry wat oop was. As jy nou weer daarvan, as jy nou van Wolseley, Woester se kant af kom, daar op die regterkant het ek in my laaitjie 'n restaurant gekry. Ja, maar wat gaan aan in Ceres? Hoe lyk die dinge? Ja, Jacques, ek moet sê Ceres is nie volop van restaurante nie. Ek dink Ceres is een van die sterkste en goed gebalanseerde boerdery areas wat ons in die land het. Op die oomblik gaan Ceres deur 'n redelike droogte. Die winter wat verby is, het ons nie baie reën gehad nie. Ons het nie baie water opgevang binne in die opgaardamme nie. Maar ja, ons is in Ceres baie geseënd met die diversiteit wat hier is tussen die verskillende vrugtesoorte, groentesoorte ook. En ek dink ook die stimulasie wat in Ceres aan die gang is tussen die verskillende boerderye en boerderybesighede. Ek dink almal hierso probeer op die hoogste vlak opereer en so leer ons by mekaar en ons kan by mekaar aansteek elke dag. So kom staan gou 'n bietjie stil by die leer by mekaar. Maar dit is vir my nogal 'n ek moet sê 'n tema wat al jy weet met hierdie boerpot derde seisoen is iets wat ek op baie fokus en wat vir my interessante geleenthede bied. Ek wil sê, hoe leer julle? Is dit ad hoc braai? Het julle studiegroepe? Hoe lyk daai proses van notas vergelyk by julle? Jacques, daar's verskillende maniere. Daar's plekke waar mense dinge van gemeenskaplike belang saam doen. So sê nou maar verpakking of bemarking van vrugte of groente. Ons het werkgroepe in Ceres. En onthou, daar's 'n gesegde, jy mag met jou oë steel. Dit wat jy op die ander kant van die draad sien, dit mag jy vir jouself vat en daarmee aangaan. So ja, dit is baie stimulerend, veral in informele gesprekke en byeenkomste wat mense by mekaar kom. Ek dink Ceres is nog baie, veral ons area wat ons in is, baie aktief betrokke met 'n boerevereniging. Idees en gedagtes word op 'n plaasvlak word daar so baie met mekaar uitgeruil, wat wie waar ook al tegnologies verryk geword het en wat se blootstelling hy waar gekry het. Hoe wyd vergelyk julle notas? Ek bedoel, ek het baie naïef vir die een boer die eendag in die Oos-Vrystaat gevra of hy die boer in die Wes-Vrystaat ken. Jy weet, dit is amper soos daai, hy ken my pel daar in Zimbabwe bly, tipe van. En ek het besef, maar hierdie ouens is so naby aan mekaar, maar tog so ver. Nee. Ek dink nie miskien so formeel binne in Ceres nie, maar informeel oor die wyeer land. Ek dink 'n mens een van die belangrikste punte vir my is 'n mens
As jy wil groei en ontwikkel, jy wil vooruit gaan, is jy definitief afhanklik van 'n goeie netwerk en 'n netwerkbasis om blootstelling te kan kry. En ek dink as 'n mens daai netwerk vir jou landwyd opgebou het met mense wat met jou kompeteer, maar jy moet ook bereid wees om met hulle te deel en maak mekaar sterker. Want onthou net daar 'n geheim is so lank of so goed soos wat jy kan gaan en dit kan gaan Google of gaan soek op die internet, want al die nuutste tegnologie en ontwikkeling is vandag beskikbaar, want iemand wat dit ontwikkel het, publiseer dit dadelik. So dis eintlik vir almal beskikbaar, maar dit is 'n kwessie van hoe interpreteer jy dit en hoe werk dit in my omstandighede en hoe werk dit met die ou omstandighede in die noorde. Ek het winterreën, hy het somerreën. Ek het sekere temperature, hy het sekere temperature, dagliglengtes verskil van mekaar, veral as jy by groentesoorte kom. Maar op die manier kan 'n mens mekaar sterk maak en mekaar vooruit daardeur, maar dan moet jy 'n goeie netwerkbasis hê. Hoe is daai? Ek bedoel ons die ouens spot hom altyd met ons Afrikaners. Ek sê spot en daar's maar baie waarheid daarin dat die manne like dit nie om geheime te deel of weer die ou wil koning van sy eie mishoop wees. Weet in terme van jy het nou gesê juis met jou kompeteerders, is daar vriendeliker, is dit makliker om in hierdie tyd, ek weet in die ou dae vloed met die ouens makliker inligting gedeel. Hoe is dit nou? Is daar maar altyd, ek wil sê is daar maar altyd 'n poepel of twee ergens? Ja, kom ek sê vir jou, as ek inligting deel, hoe meer inligting ek deel, hoe meer kom na my toe terug. Ek dink daar sekere mense besigheid oor die finale detail van die resep wat jy miskien beskerm. Maar as dit by 'n onkruiddoder of 'n plaagdoder kom, ek bedoel, dan kan jy nie daai IP beskerm nie. Maar as jy by ons kom, sê nou maar waar jy kosse voorberei en jy moet kook of jy moet verpak of so, dan gaan jy dan nou nie heeltemal sê of ek 50 lepels sout ingooi en of dit grawe of fyn sout is, jy gaan sê ek gebruik sout. Ek dink daar's 'n gedeelte wat 'n mens vir jouself altyd uithou vir 'n kompeterende voordeel, maar jy kan sê ek het sekere waarde toegevoeg op wat ek doen en wat is die rede hoekom ek daai waarde graag sal wil toegevoeg het. Yes, ek wil sê dis meer 'n strategiese bird's eye view wat gedeel word, wat resep, maar jy moet hom op jou manier gaan bak. Ja, en 'n mens moet ook kyk daardeur, onthou net ons boer onder 'n oop dak, né, en jy weet nie wat môre gebeur, het ek produk of het ek nie produk nie, en as jy vennootskappe, alliansies het via jou netwerke, dan kan jy mekaar môre aanvul. Dis altyd beter om beheer oor jou rouproduk in volle te hê, want jy weet wat aangaan en dit gaan oor akkreditasies wat baie belangrik is. Maar ja, so kan 'n mens mekaar sterker maak en jy vul by mekaar aan of vul mekaar aan. As jy nou moet terugdink waar jy van jou grootste, ek wil sê daai lightbulb oomblikke gehad het, gebeur dit primêr in jou industrie of is daar 'n ander industrie wat jou geprikkel het, wat jy gesê het, maar hier het nou niks met Ceres en die tipe boerdery te doen nie, maar jy is net geprikkel in 'n ander industrie wat jy kon terugbring of interpreteer vir jou industrie? Ja, as ek jou reg verstaan, soos in my industrie net in die primêre boerderykante gebly het ons besluit jy kan nie net daarin bly nie. Ons wil diversifiseer. Ons het vrugte en ons het groente. In die vrugte wil ons diversifiseer, in die groente wil ons diversifiseer. Maar ons het ook by 'n punt gekom dat 'n mens sê, hoe groot wil jy boer? Watter volume wil jy hê? En soos voorheen genoem, ons boer onder 'n oop dak. Ons weet nie wat die klimaat môre of oor 'n week of 3 weke of volgende maand gaan maak nie. En dit het 'n geweldige invloed op ons prestasies. En het ons daardeur besluit dat ons wil baie waar investeer op die waarde toevoegingskant. Want ons het die rouproduk, wat kan ons met daai rouproduk maak? Hoe ver kan ons hom verwerk tot op watter vlak toe kan ons hom vat om vir jou 'n meer konstante inkomste of 'n kontantvloei te kan gee en ook so te kan kom in tye wanneer daar oorskot is meer te verwerk of wanneer markpryse af is te kan inkoop teen 'n groter prys om later weer daai waarde te kan terugkry met die waarde toevoeging wat jy gedoen het. Waarde toevoeging in landbou behels die omskakeling van 'n rou landbouproduk na iets nuuts deur verpakking, prosesering,
verkoeling, uitdroging, onttrekking of enige ander proses wat daardie produk diferensieer van die oorspronklike rou kommoditeit. Ware toevoeging in landbou is die moeite werd vanweë die hoër opbrengste wat die belegging bring, die geleentheid om nuwe markte te ontgin en die verlenging van die produsent se markseisoen. Ware toegevoegde produkte verskyn toenemend in plaaslike markte, na mate produsente voordeel trek uit nisprodukte wat in hoë aanvraag is. Waarde toegevoegde landbou het nietemin ook uitdagings, en ek wou by Rousseau meer uitvind oor hoe dit werk in die praktyk en hoe die marges lyk. Die presentasie is altyd nie so maklik nie. Jy moet net onthou, alles gaat oor vraag en aanbod. En as jy iets doen en daar's 'n kompetisie wat ook die mark toetree, dan gaan hy probeer om jou markandeel te kry. So jy kan nie uit daai marges uit te rof gaan nie. En ek dink ook jou kliënte, die supermarkte weet wat die kliënt bereid is om te betaal. So in ons geval investeer ons op die stadium wat waarde toevoeging voorwaarts, soos het die produk, wat kan ons verder met hom maak? Soos byvoorbeeld groente, kyk ons na groente chips, soos beet kyk ons na die verwerking van beet, die inlê van beet, vakuumverpakking van beet. Ek dink ook met die waarde toevoeging voorkant toe en veral met die koste knyptang en ek beweeg miskien nou 'n gevaarlike gebied as ek dit sê, maar vir landbou om te oorleef, gaan die primêre landbouer moet op 'n sekere manier terugwaarts in die waardeketting investeer na die insetverskaffingskant toe. En ons gaan moet kyk, waar kan ons die ketting korter maak, want kostes het ons absoluut die afgelope 2 jaar mors doodgemaak, het vir ons gewurg dat ons nie meer verder kan nie. En jy kan net soveel doen rondom kwaliteit en produksie. Dus ek sê, ek is versigtig daar, ek wil nie brood en botter van iemand anders se tafel afhaal nie, maar ek dink georganiseerde of die primêre landbou gaan voorkant toe al meer by mekaar staan om te kyk, wat kan ons saam doen, hoe kan ons dit saam doen, om die waarde toevoeging meer te maak, maar veral in die inversettingskant doen. Want onthou net, as jy begin by die insetkant, totdat jy 'n eindproduk het, daar kan baie maklik 5, 8, 10, pas op 12, 15 partye in die ketting wees. Nou niemand gaan dit verniet doen nie, elkeen gaan dit doen om 'n deel te wil kry, en elke slag gaan dit 'n paar persent kommissie wees. So as jy dit alles by mekaar gaan tel, dan raak dit baie. Ek dink jy moet ook pas op om nie te ver te diversifiseer en waarde toe te voeg nie, want jy kan baie keer kan jy fokus verloor. Die oog is nie meer op die bal nie. En daar's 'n baie fyn balans wat dit dan betref, en ek dink ons self het ons al by tye sekerlik ons hande verbrand dat jy wil te veel te eie, en dan raak dit die 80-20 beginsel. Die fokus 80% op die 20% inset of waarde toevoegingskant, en wat dit eintlik andersom moes gewees het. Dis 'n verskriklik belangrike punt wat jy daar maak. En kan jy, is jy gemaklik om daar vir ons, ek wil sê, so gevalle studie te gee van waar die, ek wil sê 80% vir die aandag op die 20% gefokus was? Ja, ek dink miskien nie so pertinente voorbeeld nie, maar ek dink die beginsel kan ek vir sê, en dit begin gaan oor wat is die volume wat jy hanteer. Jy kan nie argument self uit 'n indeks van 100 sê dit is een van my grootste lyne en dit is appels, maar hier sit ek met 'n klein lyn besig wat 'n indeks van 5 het, en ek begin 80% van my om insette daarin gee nie. En as ek van die indeks praat, dan praat ek van volume en die waarde ook in balans. Dit gaan nie net oor volume of net oor waarde nie. Ek hoor jou. En in terme van die uitvoergeleenthede, daar's 2 vrae wat ek jou wil vra daar. So nommer 1, so argument so dalk jy het nou die waardeketting is lekker verkort, maar nou het jy ander markte, so waar sien julle die groot geleentheid om nuwe markte of addisionele markte te ontsluit of weer daai aandeel in daai markte vergroot op 'n internasionale vlak? En dan tweede wil ek jou hoor, ons het nou gepraat van, kom ons noem dit nou maar die middelmanne. Jy weet dan, soos jy regtig sê, dit is 'n sensitiewe saak, maar is
is daar 2 of 3 funksies, as ons weer 80-20 moet doen om te sê, hierdie 3 funksies of wat ons vir moet betaal is die ding wat ons eerste kan uitsny. En wat is daai onmiddellike besparing wat daarmee gepaard gaan? Ja, as ek 'n eenvoudige voorbeeld kan vat, as ek 'n insetverskaffingsproduk het, wat dit nou ook al is, kan ek dit nie self by die vervaardiger kry nie. Moet daar 'n agent wees en moet daar nog 'n subagent wees. Ek dink dis vir my die kant na die insetkant toe. As jy van die uitvoere praat, groente voer ons nie so baie uit nie. So ons groente probeer ons die waarde toevoeg en dit op die plaaslike mark doen, waar ons groente wat ons mee boer opsny, soos ek sê, lange raklewe goed om die verwerking te doen. En as ons kom, soos by ons vrugte gedeelte, ons is toevallig 'n groepie boere wat saam verpak in Ceres, by Ceres Fruit Growers, en daarso doen ons gesamentlik die aksies. Ons het ons konsentraataanleg waar ons 'n beheerende belang het, waar konsentraat met die swakker geraak vrugte gedoen word. Ons het ons bemarkingsmaatskappy wat Truecape is, waar ons Ceres Fruit Growers en Trueday saam uitvoer, so die winste wat daar gemaak word, kom na die aandeelhouers terug. Ons het 'n belang in 'n kartonfabriek APL en ook in 'n logistieke been Link. So dit is al die maniere op die vrugtekant en veral na die uitvoerkant, omdat die vrugte baie uitgevoer word, waar ons oral se belang het wat op 'n manier na jou toe kan terugkom, moet dit wat daarso gemaak word. So daar kan die mense in die ketting wees, want dit wat in daai ketting gemaak word, kom na jou as produsent of as 'n aandeelhouer toe, kom dit op 'n manier terug met 'n hoër uitbetaling of 'n rabat of watter manier dit nou ook al kan wees. Ek bedoel, daai funksies, verskillende funksies, kos sê, het sy vervoer, bemarking, is jou uitdaging het julle toe julle beset kos vat hande. Ek bedoel, daai critical mass is egter belangrik. Nee, anders betaal jy salarisse en jy hardloop op dalk 50% van die kapasiteit. Wat is daai sommetjie wat jy maak of wat jy gemaak het om te sê, luister, om hierdie funksie in-house te bring, om dit self te doen, dit gaan ons X kos, ons gaan hom 100% kan besig hou. Of is dit 'n geval van, jy moet nou daai funksie, ek gee nou 'n simpel voorbeeld, so 'n voerkraal. Jy weet, 'n voerkraal moet op 85%, ek wil sê throughput werk voor hy begin geld maak. So dis nou maklik om die eie voerkraal te gaan opsit, maar as jy nie die ding 85% van die tyd besig hou nie, so gevolglik gaan jy nou weer en nou moet jy ander ouens se beeste gaan bedel, wil ek sê. Hoe's daai lyn, hoe dun is daai lyn? Nee, daai jaak is baie belangrik. Jy kan nie die aanlegte opsit van watter aard ook al, en jy sit met daai geweldige oorhoofse kostes, en dis nie net salarisse en lone nie, dis jou totale infrastruktuur op. So jy het 'n kritiese massa, en daai kritiese massa word maar by elkeen bepaal, wat moet dit wees? En dit is die verantwoordelikheid vir die mense in beheer van daai maatskappy wat daarna kyk vir jou, om daai kritiese massa te kry, om daai oorhoofse vaste koste per eenheid na so laag as moontlik toe af te bring, om vir jou daai waarde te kan toevoeg. En wat hardloop julle, hou julle self 100% besig? Ja, nee, daar's nie tekorte wat dit aan betref nie. Ek dink oral is dit 'n kwessie van jy begin amper onder druk raak, dat jy baie keer vir jouself vra, maar is ons nie te veel, te groot nie. So ek dink die mandjies is vol, hy's rondvol. Dit is goeie probleme. Dis 'n goeie probleem, ja. So kom ons gaan nou weer terug nou die familieplase, hoe dinge nou oor die jare, waar het alles begin, wat se tipe boerdery was dit, en hoe het hy met die tyd? Ja, ek gaan jou so 'n bietjie agtergrond vat, maar ek gaan dit 'n bietjie verder terugvat na my oupa Grootjie toe. My oupa Grootjie het die regering in die laat 18de eeu Kalifornië toe gestuur om navorsing te doen oor vrugteverbouing. So hy het basies op 'n boot geklim en hy's oor na die Amerikas toe. En wat is dit? Dat hy op die ooste op 'n trein geklim het, 'n trein oor na die weste Kalifornië toe. So hy was eintlik die pionier van die vrugtebedryf in Suid-Afrika en hy het dit hierna toe gebring.
En dit was altyd so geskryf dat wanneer hy op die trein en op die boot was, wat weke lank was, daar het hy al sy studies het hy opgeskrywe. So hy was in Wellington gestasioneer en hy was die eerste uitvoerder van appels na Europa toe en ook van droë vrugte in die voortydse SAD of die Suid-Afrikaanse Droëvrugteraad het hy begin doen. En hy het ook begin met die Rosyntjie projek wat vandag een van die groot bedrywe is langs die Oranje rivier by Kakamas. So daar is so 'n bloedlyn wat van sy kant af kom en my oupa van Wellington het Ceres toe verhuis en hy het hier begin en my paale was 5 broers en so het hulle opgedeel en ja, waar my pa in 1950 begin het, waar ek vandag as die hoofplaas Laasdrif, hierso gaan ons nog vandag aan, so daar is so 'n bloedlyn wat met die familie deurkom en wat ook vir ons 'n handelsmerk vandag gegee het van True Roots oor wat so deur die familielyn gekom het na waar ons vandag is. Ongelooflike storie. So en dan hoe die produkte self, jy het nou gepraat van natuurlik vrugte, jy het genoem groente, hoe ek wil sê die mandjie van verbouing ontwikkel met die jare. En dan vandag hoe lyk hy? Gee ons net 'n bietjie meer vleis om dit. Interessant, my voorvaders, hulle was almal maar primêr vrugteboere. Ja, hulle het altyd in die ou tyd 'n veekompartement gehad, maar hulle was meer veeboere gewees. En toe ek begin na plaas toe kom, het ek 'n liefde vir groente gehad, maar in 1998 tot 2003 het die bedryf gedereguleer en die bedryf het deur 'n swaar tyd gegaan wat pryse aanbetref, waar dat enkel kanaalbemarking was hy ewe skielik 100+ uitvoerders. Almal het gebeklei vir 'n plekkie in die markplek en dit het 'n geweldige invloed op pryse gehad. En saam met dit het ek 4 misoeste in 5 jaar se tyd gehad met half ryp. En dit het gemaak dat ek na ander geleenthede moes begin kyk, want jou kontantvloei was nie daar gewees nie. En dit het waar die groente ding begin het. En saam met dit het ons maar na direkte markte, na supermarkte gekyk. Ons is 'n groot ondersteunings van ons plaaslike markte. Ons plaaslike markte is 'n belangrike ding. Ek dink dis 'n topik vir 'n dag wat 'n mens baie lank oor kan gesels. Ek dink ons moet ons plaaslike markte sterk maak, want is 'n rigtinggewer of is 'n prysaangewer wat daar is. Maar ek weet net nie of ons altyd die support of die ondersteuning van die munisipaliteite se kant af het om ons plaaslike markte reg te maak nie. Ja, so uit dit het die groente geontwikkel en saam met die groente met voorsiening aan supermarkte het ons na die waarde toevoegings gekyk. Netwerke wat ons begin bou het vir ons tot sekere IP toegang gegee en dis hoe ons dit verder geontwikkel het. So wat se tipe vrugte, wat se tipe groente? Wat spring nou weer vir jou uit daar wat vir jou baie opwindend is? Vrugte, appels is maar ons hooflyn, dit is die grootste waar ons Ceres boere is bo in die berge. Dis koue areas, dis van die beste appelareas dink ek in die land, dis gesonde areas. Ons doen ook pere, maar dit doen ons op laer liggende dele of hoogtes bo seevlak en dan ook steenvrugte wat insluit appelkose, perskes, nektarines en pruime. Op die groentekant is dit wortels, beet, eie, broccoli, blomkool, patat, spinasie. En dan het ons ook 'n veekompartement. Ja, en die groente gaan hoofsaaklik na die supermarkte toe en ons doen ook vir hulle baie van die waarde toevoeging by die sogenaamde cut and dice waar jy groente begin opsny in klein sakkies, groentemengsels maak ensovoorts. Dis nou daai waar die huisvrou gooi hom net in die pot of in die oond tipe van ding. In die pot of in die microwave. Natuurlijk. Gou spoed. Ek wil so 'n tweelerige vraag. So wat is as jy nou met 'n leek vir leek moet verduidelik, wat is die uitdagings en die verskille tussen vrugte en groente van 'n boerdery perspektief af? Ek neem aan hulle is baie naby aan mekaar as jy van vrugte na groente kan diversifiseer. So wat is daai groot verskil of wat is daai groot uitdagings en positief en negatief? En dan tweedens dan wil ek net 'n bietjie die groente selfs die vrugte. Weet wat is jou probleemkind? Wie is die oogappel
as ek dit mag sê. En dan dieselfde met die groentes. Jy weet, watse groentes spring uit? Jy het nou beet spesifiek gepraat, veral in die UK, hoekom beet? Weet, so gee ons 'n bietjie meer agtergrond om dit. Jack, ek dink die groot verskil tussen vrugte en groente is, vrugte is 'n langtermyn gewas. Daar moet jy 'n besluit neem en dit wat jy gaan plant met jy aanvaar, dis 'n belegging vir 15, 20 jaar, dit kan 30 jaar wees wat jy maak. Deesdae kan dit miskien bietjie goedkoper, korter wees, aangesien daar so baie nuwe seleksies en variante op vrugte ontstaan. Waar groente is 'n korttermyn gewas, jy kan vandag plant, jy kan oor 2-3 maande kan jy oes. So groente is altyd 'n baie lekker cashflow voorsiener vir jou om dit te kan gee. Die ding ook met groente is, in ons situasie, ons boer in Ceres, maar ons boer ook af na die Weskus, Elandsbaai se kant toe, so ons kan 12 maande groente doen. Vrugte is seisoonaal, langtermyn groente, korttermyn cashflow, maar ons kan hom ook 12 maande van die jaar doen, so jy kan baie goed aan supermarkte voorsien, om 12 maande van die jaar konstant te kan doen. Jy vra nou van die oogappel. Elke jaar verskil van mekaar. Ek dink die jaar, as ons met al ons lyne, met alles aan is, dan kan ek aftree dat ek nie weer hoef te werk nie. maar hulle werk nie. Ek kan regtig waar nie vir jou sê, daar is 'n oogappel nie. Ek dink, dit gaan oor die liefde vir boerdery, die passie. Ons is positief oor boerdery, maar elke jaar, jy moet aanvaar, as jy moet pitte boer vir jaar, en jy maak geld, dan gaan ons ander boere, gaan almal volgende jaar pitte plant, want jy dan nou geld vir jaar met pitte gemaak. So, dit is wat met groente gebeur, want dit is vinnig, dit is gou, uit 'n kontant situasie uit. En dan die ander een, as jy sê 'n oogappel, en dis hartseer om dit te sê, maar in landbou werk dit so, en baie met groente, dat die een se dood, is die ander een se brood. As ek vir my goeie vriende praat, dan sal hulle bid dat ek nie moet reën in die winter kry nie, want dan kan ek minder groente plant. Maar as die jaar beginne, dan moet ek amper bid, maar hulle moet reën haal kry, want as hulle misoes, dan kry ons goeie produksie, want ons is in die produksiekant. So, dit gaan baie keer daar, die een se dood is die ander een se brood. Dis maar net, ek wil amper sê, 'n wettige manier van dobbel, as jy het so kan stel. Maar jy moet dit doen met geloof. Dit help nie, jy wil dit doen om te sê, ek is vir jaar in en volgende jaar is ek uit nie. As jy by die groente wil wees, dan moet jy konstant in wees, en jy moet dit jaar op jaar doen, en jy moet die ups en die downs met jy vat. Ons is landbou, en landbou is siklies. Ons kan maak wat ons wil. As 'n konflik tussen twee vooraanstaande landboumoondhede, het die oorlog tussen Rusland en Oekraïne 'n uiters negatiewe sosio-ekonomiese impak wat wêreldwyd gevoel kan word en erger kan word, veral in terme van voedselsekuriteit. Die oorlog kon nie op 'n slegter tyd uitgebreek het vir voedselmarkte wêreldwyd nie, aangesien kospryse reeds hoog was vanweë ontwrigtings in die voorsieningsketting wat deur COVID-19 teweeggebring is. 'n Sterk wêreldwye aanvraag en swak oeste in sommige lande. Derhalwe is dit krities volgens Rousseau om te verstaan hoe hierdie konflikverwante ontwrigtings in die voedsel- en kunsmismarkte pryse en beskikbaarheid mag affekteer, ten einde hierdie onvoorsiene uitdagings die hoof te probeer bied. In die laaste jaar seker in my lewe een van die uitdagendste jare en die een wat voorlê, want markkragte is so dat alle vars produkte is eintlik onder druk en die koste knyptang is besig om ons dood te maak. Jy weet, as jy vir my 2 jaar terug gevra het, wat is die uitdagings in landbou, dan sou ek miskien vir jou iets heeltemal anders geantwoord het, maar as jy vandag vir my vra, dan gaan ek vir jou sê, dis die onvoorsiene. Want nie een van ons het besef met 'n oorlog wat vroeër vir jaar begin het, wat se invloed dit gaan hê nie. En wat gaan verder uit die oorlog uit voortspruit? Gaan Europa se gas afgesny word dat hulle niks het vir die winter nie?
As hulle beperk is, gaan dit vir menslike gebruik. Hoeveel kry vervaardiging? As vervaardiging niks kry nie, hoeveel tekorte gaan daar ontstaan wat weer invloed op ons produksiekostes gaan hê? En vir jare het dit op 'n tyd gekom dat 'n mens amper vir jouself sê, maar wat môre nog? Wat nog môre? Wat gaan oormôre gebeur? En dis goed wat totaal buitekant jou beheer is. En jy weet, dit is sleg. So, jy moet positief wees as jy in die landbou wil wees, maar jy kan rekordoeste hê, jy kan alles reg gedoen het, maar as daar goed is buite jou beheer wat die markkragte totaal verander het, dan sit jy in daai koste knyptang. Wat is die advies wat jy vir jong boere, wel enigiemand kan gee? Leer jy, ek sê altyd, weet mense, jou skouers word sterker en breër, nê, soos wat jy langer in besigheid is en jy vat die houe. Hoe hanteer julle hierdie onsekerheid? Is dit nou maar net 'n ding, hoe bly jy positief? Ek sê, wat se triks het jy, behalwe brand? Nou, ons kan nie negatief raak nie. Ons moet positief bly. Ons moet aanhou plant, ons moet aanhou boer. Maar ek dink die situasie wat ons nou in is en die hele landbou. En onthou, kommoditeite in landbou verskil. Ek bedoel, daar is sekere kommoditeite wat aan internasionale markkragte gekoppel is. As jy koring of saai het, as die prys opgaan en die kunsmisprys gaan op, dan beweeg dit saam. Dit het 'n vloei saam met mekaar. Maar ander goed, miskien nie. Ek dink as ek nou vir mense moet advies gee, dan gaan ek sê, nou moet jy moet konsolideer. En jy moet seker maak, dit wat ek doen, gaan en kan ek top opbrengstes en top kwaliteite kry. En as ek top oeste en top kwaliteite kan kry, dan moet dit ook nie met iets wees wat ek weet, daar is 'n redelike of 'n begroot berekende risiko of 'n kans dat iets kan verkeerd loop nie. Ek dink 'n ou moet nou die veilige pad loop. Jy kan miskien 12 maande van die jaar voorsien, maar as daar 'n maand of 2 is wat jy voor jou siel weet, vir 10 of 15 jaar is dit nie my beste voorsieningsmaande nie, dan moet jy dit heroorweeg, moet ek daai maand of 2 voorsien? So, ek dink ook uit hierdie dinge uit moet ons leer. Ons moet nie net die negatief insien nie. Ons moet ook vir ons nuwe geleenthede hier in soek om te sê, hoe kan ek my besigheid verander? Hoe kan ek anders dink? Jy weet, ek gaan een oom aanhaal vir jou om Piet Karstens daar bo in die Oranje rivier. Hy het eendag vir my gesê, en as hy vir my sien, dan sê hy vir my, Rousseaukie. Hy sê, Rousseaukie, ek wil vir jou net een ding sê. Niemand het vir my nog iets gedoen en laat gebeur nie. Ek moes alles self laat gebeur het. So dit help nie ons gaan stil sit nie. Jy moet maar uitklim en uit die boks uit dink en dinge laat gebeur. Is beet 'n goeie voorbeeld nou daarvan? Of wat het julle ouens nou, kom ons brei 'n bietjie daar uit. Wat is daai stappe, en jy het nou gepraat van selfs om met die rakleeftyd. Nou dink ons juis aan gepreserveer. Nou kan ek nie woord uitspreek nie. Preserved. Ja, ek dink by beet is dit vir ons 'n kwessie van die jong mense kook nie meer beet nie. En ons het 'n geleentheid en 'n tegniek gekry en opgespoor en iemand het hulle IP met ons gedeel wat ons dit kook en wat ons dit verpak in 'n vakuum verpak wat 'n paar maande raklewe het. Onthou net voorheen gesê het ons boere onder 'n oop dak. Die een dag met boerdery met groente het jy te veel. Die volgende dag het jy weer heeltemal te min. So op die manier kan jy probeer om 'n konstante voorsiening of 'n supply te gee. Ons praat nou oor beet, nou een voorbeeld. Wat se ander groente is 'n geleentheid vir julle? So ek het actually nou 'n klomp vrae vir jou hierso. Ek wil jou hoor, hoe het julle bewus geword van hierdie geleentheid om die raakleeftyd van die beet, jy weet, in 'n vakuum te verpak, te vacuum pack? Eerstens, nommer 2 is, wat is die ander groente geleenthede? En is dit net die UK? Wat se ander lande se opsie of opwindende? Die ander groente is ons besig met baie produkontwikkeling. Ons is met intense toetse besig. Ek dink nie ek kan vandag vir jou presies sê wat dit gaan wees en hoe dit gaan wees nie.
maar ons is definitief daarna aan die kyk om op al ons groente te kyk hoeveel waarde jy kan toevoeg op soveel as moontlik van die produkte in 'n verwerkte vorm. En hoe het julle die beetgeleentheid geïdentifiseer? En nou hoekom die UK? Ag, dis 'n geleentheid wat ek raak gesien het jare terug in Frankryk. En al wat basies gebeur het, ek het met netwerke het ons 'n maatskappy gekry wat dit doen en hulle is bereid om die IP te deel en ons doen dit in samewerking met hulle met 'n ooreenkoms wat ons hulle op 'n manier vergoed of 'n kommissie vir hulle gee vir die IP wat hulle met ons deel. So is dit 'n nuwe ding vir hulle? So ek neem aan is nie vervaardigers, is net verpakkers dan. Ja, nee, hulle vervaardig, verpak, hulle doen die hele proses vir die VK-markte en Europese markte. So, hulle deel net hulle IP, hulle inligting met ons en ons betaal hulle 'n kommissiebasis daarvoor. Maar julle gebruik dit net in die plaaslike mark. Ons gebruik dit in die plaaslike mark en ons is besig om te kyk na uitvoergeleenthede na sekere kante toe. Wat hulle nie bedien nie. Wat hulle nie kan bedien nie, ja. En is daar lande wat jy weet, ons almal praat nou altyd van China en hoe massief hy is daar snaakse lande wil ek sê wat geleenthede is wat nie so algemeen genoem word. Ja, ek dink daar is definitief, maar dit is nog nie finaal gefinaliseer of vasgemaak. Bruno, ek wil terugkom, jy het nou gepraat van Frankryk, so dit sluit amper vir my weer aan by daar aan die begin van ons gesprek van hoe leer jy, weet, hoe raak jy bewus van geleenthede. So wat het daar, hoekom, wat het jy in Frankryk gemaak, jy weet, en het jy nog sulke voorbeelde vir waar jy nou na, weet, en is dit doelbewus dat jy na land of, jy weet, na iets gaan, ek wil sê onder die bonnet gaan bekyk, om te kyk waar geleenthede. Ek glo daaraan, jy moet 1 of 2 keer 'n jaar moet 'n mens jouself verryk en gaan om vergewensverkenning doen, maar jy gaan ook dat dit wat jy mee besig is, gaan kyk na nuwe tegnologie en tegnieke en jy moet oor die wêreld gaan. So as daar argumentsalwe wortelkongres in Frankryk is, dan gaan kyk jy daarna. As daar 'n voedselskou in Duitsland is, dan gaan kyk jy daar. En op die manier kry jy mens daai blootstelling en jy ondersoek dit verder want dit kan goed wees wat vir jou op 'n manier sê hier is iets en ek het 'n passie hiervoor. Ek sal graag hiermee wil aangaan. Wat se rol speel die verskaffers in my kop? Enige verskaffer wat sy goud werd is, veral in die 21ste eeu, bring vir jou, ek wil sê hy nooi jou juis na so 'n plek toe of hy kom deel daai gevalle studie om sê kyk wat daai ou gedoen het, dit gewerk. Hoe lyk dit hierso? Ek wil sê hy maak dit vir jou makliker. En ek dink ook baie keer, as jy die groot waarde of die belangrike detail gaan jy nie raak Google nie, nee. Jy gaan die oorhoofse strategie miskien sien en die idee, maar die nuts and bolts gaan jy daar kry nie. So wat se rol speel verskaffers in julle lewe? Hoe sien jy hulle rolle ook nou in die toekoms verander? Nee, definitief. Ek bedoel veral as jy na groot verskaffers kyk en maatskappye, jy moet met hulle saamwerk want hulle deel hy tegnologie en onthou net jy kan nie alle tegnologie kan jy nie net vir jouself hou of dit wat 'n groot maatskappy of 'n verskaffer het nie. Hy gaan dit aan iemand anders ook moet verkoop om dit vir hom koste om die moeite werd te maak. Wat ook nog goed is daarin want op die manier verbeter hy daai tegniek of hy tegnologie. Dit is nie net vir jouself of uniek by jouself nie. So nee, hulle is daar en 'n mens moet hulle maar net loop opsoek in die wêreld. Julle werk nie direk met die supermarkgroepe oorsee nie. Nee, want jy het altyd iemand daarso wat 'n invoerder is of jou agent daarso. Dit werk net nie prakties. Jy kan nie hier verpak om vir 'n supermark daar direk te gee. Want onthou net daar kan baie gebeur met produk om veral omdat ons koue kettingprodukte het wat iets meer kan gebeur met hom op die pad soontoe. Wie is die grootste, ek wil sê, groentevreters in die wêreld?
Ek sê nou met tong in die kies, want ek onthou jou van die grootste bemarkingsfoute wat in die afgelope, dink omtrent 40-50 jaar plaasgevind het, was Kellogg's wat die Indiese mark aangevat het, en hulle mond het natuurlik gewater met die middelklas van 250 miljoen aanlegte opgesit, cornflakes gemaak, net om agter te kom, Indiërs eet groentefond byt. Is daar, ek wil sê, behalwe nou vir hulle, weet waar is die groenteeters? Nee, dis moeilik om vir jou te sê wie die grootstes is, maar ek dink wêreldwyd en uit 'n gesondheidsoogpunt uit, is varsprodukte en groente en vrugte se mark is oral aan die groei, maar dis baie moeilik om te sê waar die grootstes is. Ek dink ek gaan hy een vir jou kan antwoord vandag. Ja, dit is 'n trick question, maar nee, maar dit is interessant ook, nee, ek dink soos die wêreld verseker meer gesondheidsbewus raak, dit is goeie nuus vir vrugte en groente. Dis hy. Wat is ek wil nou terugkom, jy het gepraat in die begin ook van akkreditasies. Jy weet, weer eens, is nie net jy gooi die goed op 'n boot en dit jy weet, en daar gaan jy na jou nuwe mark toe nie. Wat is daai uitdagings in terme van akkreditasies? Is dit ook, ek wil sê, is 'n barrier to entry vir ouens wat probeer in die internasionale mark speel en so aan? Ja, ek dink die ding met akkreditasies is belangrik, want ek dink enige iemand wat ver van jou af sit, wil weet waar kom die produk vandaan en hoe lyk die roetes en wat het daar gebeur. En ek dink die groot ding met akkreditasies gaan oor twee goed, voedselhantering en ook mensehantering. Beweeg jy binne in die voedselveiligheidsketting en beweeg jy ook binne in aanvaarbare normes en landswetgewing wat arbeid aanbetref. So ek dink dis hoekom akkreditasies daar is, en ek dink dit is belangrik, en dit baie akkreditasies plaas jy ook op 'n next level om operasioneel te wees. En is ons, wat is daai proses? Het ons nou maar plaaslike ouens wat help met daai? Is dit weer internasionale ouens wat oorkom en jou help? Ek glo dit is HACCP, nee, waar is ons nou? Wat het julle deesdae nodig is om te kan? Nee, Jacques, daar is so baie, en die groot een vir ons is maar BRC, omdat ons 'n verwerkingsaanleg het, maar die akkreditasies en maatskappye wat akkreditasies aanbied en behulpsaam is, ek bedoel, dit is 'n kwessie van jy tel 'n telefoon op, daar is baie van hulle wat beskikbaar is in die wêreld en ook in Suid-Afrika vandag. Wat is jy weet, jy het 'n interessante ding nou van naspeurbaarheid, jy weet, by die ouens wil weet waar dit vandaan kom. Jy weet, wat is daai, en ek weet veral nou in die vleisbedryf, ek wil dis ook sekerlik een van ons grootste geleenthede in Suid-Afrika, net die uitvoergeleentheid, en ons sukkel om dit te ontsluit oor die naspeurbaarheid, nee. Wat gebeur tegnologies gewys om daai, ek wil sê daai stuk deur daai wortel te kan terugpen en laat daai verbruikers sien dit kom af van Ceres af? Nee, elke verpakking wat jy het kom ons sê 'n logo of 'n sticker op waarop sekere data vasgevang is. So as jy vandag 'n sakkie wortels koop en jy kyk na daai kode en dit is binne die tyd wat die raklewe van dit is, word daar samples teruggehou wat daai traceability bepaal. So jy kan, as daar 'n probleem is, kan jy daai traceability kan jy vat en jy kan hom tot die dag wat hy verpak is, die land wat hy geoes is, sy bemestingsprogram, sy plaagbeheerprogram, alles kan jy natrace om te kyk wat is die fout of as daar so 'n probleem is. Maar dit is nou, ek wil sê, as dan op die rak iets gebeur, ek as verbruiker, hoe maklik is dit vir my om te gaan kyk wat aangaan? Of net om ek wil sê, die storie van die familie te sien, of die Ceres omgewing. Ons is nog nie daar. Ja, ek dink, Jacques, as jy vir supermarkte verpak, behalwe as dit jou eie verpakkingsmateriaal is, dan kan jy die hele storie gaan kyk. Maar as ek vir die supermark verpak en ek verpak in sy pakmateriaal, dan bly daar net 'n kode van my op as 'n supplier. Dan verloor jy eintlik daai hele identiteit. Dan gaan jy nie die storie oor die produksie en die geskiedenis van daai produk of daai besigheidseenheid, dan sal jy dit nie kan naspeur nie.
Dit klink vir my soos 'n geleentheid vir die supermark handelsmerke dan, hè. Nee, ek dink dit kan 'n goeie geleentheid wees, want jy weet mense hou af om te wil weet waar produk vandaan kom en hy hou af om sekere kliënte se produkte te koop want daar is 'n tyd wat 'n produk by my kan lekkerder smaak as by jou wat in 'n ander area boer en dit kan oor 'n paar maande is dit andersom en dis die goed wat die verbruiker soek. So 'n laaste vraag, ek wil nou, jy weet, ons dink nou aan Ceres, jy weet, hoe jy groot word, dis vrugtesap, né? Ek wil wat is die storie van Ceres, die vrugtesap? Jy weet, dit klink vir my na 'n baie goeie bemarking vir julle almal in die omgewing. En ek sien onlangs toe stap ek daar in 'n drankwinkel en toe sien ek die Ceres cider, né? Wat ek toe gedink het, dit was nou 'n slim skuif gewees. So wat is die storie van Ceres? Ja, ek dink Ceres, die naam, die dorp Ceres is 'n baie groot en 'n bekende handelsmerk. As jy van Ceres praat, die goed wat jy opgenoem het, dink almal daaraan. Almal dink aan vars vrugte, vars groente, Ceres vrugtesap, die cider. En die Ceres vrugtesap is iets wat hulle geruime tyd aankom. Die Ceres vrugtesap handelsmerk en die vervaardiging daarvan behoort vandag aan Pioneer wat nou huidiglik PepsiCo is. Van hulle konsentrate word van ons af voorsien of een van ons maatskappye Ceres vir die prosessors wat vir hulle daarvan voorsien. En ja, die cider ding is iemand wat die geleentheid raak gesien het en onlangs daarmee begin het en ek dink dis iets unieks en dis eintlik 'n baie mooi storie. En waar is ek om terug te kom, wie besluit daai tyd kom ons, en ek wil sê dis ook uniek om jou handelsmerk die naam van die dorp te gee, né? Ja. Ek het nie geweet seer, ek het 'n vrugtesap tot ek 'n bietjie 'n brein gehad het, kom ek agter is 'n plek. Was dit 'n doelbewuste skuif of was dit net 'n boer wat daai tyd gesê het, hey, ons maak sap? Ek dink dit was boere wat daai tyd saam dinge gedoen het en gesê het, Ceres is bekend, hoe kan ons bekend word met ons produk en hulle het Ceres se naam daarbey gebruik. Ek sê altyd daai paid for marketing. Dis korrek. Dis nou verskriklik, dankie vir jou tyd. Dit is baie lekker om jou te gesels het. Baie dankie. Wanneer is die volgende oorsese trippie? Of jy gaan nou gereeld trekke, want ek weet jy het nou jou dogter daar, nee, jy gaan Ja, nee, ek dink dis so volgende jaar Februarie maand se kant. Gaan ons 'n bietjie Berlyn toe gaan na die voedselskou toe. Jy sien. Jy doen wat jy sê. Luister, baie dankie. Jammer dat dit so lank gevat. Dit sal die volgende keer so lank vat nie. Ja, as dit iets beteken dat jy gaan iets bymekaar sit, stuur dit vir my aan of laat Albert dit aanstuur. Ek sal dit ook graag wil luister, hoor. Ons sal definitief vir jou stuur. Ek waardeer regtig jou tyd, hoor. Baie dankie. Nou maar toe. En as jy ooit hier onder kom kuier, hier's lekker koue wyn. Die ciders en die vleis, hoor. Ja, ek gaan definitief. Nou weet ek weet wie om te bel as ek weer al op daai kant toe ry. Nou maar toe. Wat is er so? Goed gaan, hoor. Bye. Baie dankie dat jy geluister het. As jy gehou het van die episode, onthou asseblief om te deel met jou vriende en familie en baie belangrik teken sommer in dat jy op hoogte kan bly van al die nuwe episodes. En besoek gerus ons Facebookblad @boerpot.